leerlingen van onderwijzers moet en kan vandaag collectief als een beroepsgemeenschap begin saamstaan tegen die onzekere tye wat ons nou in die oor staan. Een gilde is een beroepsgemeenschap wat saam bou, saam werk, saam staan en selfs as dit nodig is saam veg vir hulle beroep. Een gilde help om een veilige netwerk te vorm waar mense van dieselfde beroep kan tendense uitruil. Jong mense in die beroep intrek, werk faciliteer, werk beskerm en dan ook uitdagings soos die wat ons vandag gespreek het, kan hanteer. En het is juist tydens hierdie type uitdagings waar een beroep moet saamstaan en mekaar sy hande sterk maak, so dat hulle deur hierdie type van uitdagings kan kom. Ons sien het reeds. Ons sien reeds betalings wat minder is. En tot soveel as 10.000 van hierdie poste kan verlore gaan indien daar nie drastiese ingrype is nie. As ons praat van 27.000 poste wat deur beheerliggame aangestel word, is dit onderwysers. En dit sluit die duisende ander beheerliggaam poste uit, soos bijvoorbeeld terapeute en administratieve poste en africhters en assistentonderwijzers en soveel meer. Indien jy kyk in die Afrikaanse skoolomgewing, dan is so wat 55% van poste by Afrikaanse skole is beheerliggaam aanstellings wat deur die skoolfonds befonds word of anders gestel wat deur ouers betaal. Maar ons wil vir ouers vra, plaas dit hoor op die prioriteitslys van jou huishoudelike begroting. Hierdie is vir die oorlewing van onderwys en Afrikaans onderwys in Suid-Afrika. So kom ons hou aan om skoolgeld te betaal. Tweedens, wil ons 'n veldtog aanpak om die noodsaaklikheid en die begrip rondom die noodsaaklikheid van beheerliggaamposte te verduidelik en te beklemtoon. Derdens, gaan ons gesamentlike werkswinkels vir skole aanbied, sodat skole saam plan en idees genereer, want ons het die kennis, ons tussen mekaar. Saam kan ons 'n kollektiewe beter antwoorde vir mekaar gee, sodat ons skole wat sukkel en sukkel om die antwoorde te kry vir hulle mee te help. Vierdens, gaan ons die kollektiewe krag van die solidariteit beroepsgilde, waarvan hierdie buurman in beheer is en meer sal vertel, gaan ons die kollektiewe krag daarvan benut, sodat hierdie beheerliggaam onderwysers in gesprek kan tree met die wyeer Afrikaanse onderwysnetwerk. Vyfdens sal ons strategiese hofsaake oorweeg. Sesdens, beheerliggame sal bewus gemaak word van wat is hulle regte in hierdie proses. In die sewende plek wil ons ondersteuning gee in die vorm van regsadvies en verteenwoordiging aan hierdie onderwysers. En ons sal 'n spesiale advieslyn daarstel om beheerliggame onderwysers onmiddellik te kan bystaan. In die agste plek sal ons opleiding gee vir al ons onderwysers en spesifiek vier onderwysers in samenwerking met die skoolondersteuningsentrum se vakverenigings as ook S-leer van solidariteit. In die negende plek gaan ons gemeenskappe en plaaslike ondernemings mobiliseer om skole en onderwysers te ondersteun. En in die tiende plek gaan ons 'n vennootskapsbenadering volg sodat ons die gesamentlike belange van die skool, die skoolbestuur, asook die onderwysers gesamentlik kan afdek